Goeiemôre graad 12s. Vandag se afdeling gaan ons bietjie gesels oor die D3s krommes en ontvouings of op 'n plat van 'n ontwikkeling. So dis D3 in ontwikkeling. Ek het gegaan met julle hierdie vraag deurgaan en dan wil ek hê julle moet dit saam met my hanteer. So op 'n stadium gaan ek nou die video pause en dan kan julle nou aan gaan en doen wat ek vir julle gesê het om te doen en dan kom ons kyk hoe lyk dit dan daarna. Nou kyk, kom ons kyk gou eers na wat sê die vraag vir ons. Hulle sê die onvolledige voorhang en bohang van 'n verbindingsstuk uh vir 'n um, ventilasiesstelsel is dan gegee. Okay, so so 'n ventilasiesstelsel, so dis byvoorbeeld pype. So dis 'n uh seskantige hoofpyp en dan het ons hier so 'n en jy kan sien daai is 'n sirkelvormige takpyp wat die vierkantige ag die, die seskantige hoofpyp skuins binne dring. Okay, die verbindingsstuk bestaan uit 'n soos ek reeds gesê het, seskantige pyp A en 'n silindriese tak by B ehm um, wat in 'n gemeenskaplike vertikale vlak lê. Al wat dit beteken is dat die senterlyne, so hierdie is 'n denkbeeldige as binne in die pyp, so reg op daai kruispunt van hierdie twee senterlyne. So daai ehm um, senterlyn van daai een en die senterlyn van daai een is op dieselfde horisont agter vertikale vlak, so hulle lê op dieselfde vlak. Ekou okay, dan sê hulle verder vir jou die instruksies. Teken volgens skaal 1:1, so dit is baie belangrik, so jy moet volgens skaal 1:1 teken. Oké, die volgende aansigte van die verbindingsstuk. Okay, nou moet eerstens weet watter aansig is watter aansig en daarvoor maak ons gebruik van ons proyeksiembool. Okay, hierso is die kopie 1ste. So as ons in die woestyn is, vat ons die kopie 1ste. So dis eerste oogsgrafiese proyeksie. Dit is dan geval deel van voorraadsstel 1. So kopie 1ste en dan die donut. So en dan beteken dit dit is my vooraansig en dit is my boaansig. Okay, en lidwill beide hierdie aansigte is onvreedig. So hulle sê Jy moet die volledige bo-aansig teken. So dit beteken hierdie hoofpyp is nou hierson, maar die takpyp se gedeelte is nou nog nie hier nie. So hulle wil hê jy moet dit doen. So dis die volledige bo-aansig. En dan die volledige vooraansig. So wat beteken die deurdringingskurwe wat nog hier gaan wees, moet jy duidelik aandui. So daar kort nog die deurdringingskurwe. OK, so is 'n volledige vooraansig. En dan se hulle ontwikkel die oppervlakte van die silindriese takpyp so die takpype se ontwikkelinge en onthou wanneer ons hierdie ontwikkelinge doen van takpype ehm um, of transisie stukke maak ons gebruik van ware lentes en dit beteken Jannie hoe kry ons nou 'n ware lente en daervoor moet ons die reëls van ware lentes ken. So ons moet beplan wanneer ons hierdie gaan teken, so ons moet weet ons gaan die vooransig teken, ons gaan die boansig teken so en dan gaan ons die ontwikkeling doen en die maklikste van die ontwikkeling van die takpyp gaan wees direk grondin te trek wat parallel is aan hierdie ene so. Ek sien dit alter weer viruitlik. So as ons hierdie teken, dan op die linkerkantste boonste hoek geteken van ons bladsy net so kom ons sê 15 mm van bo af, 15 mm van die kant af kan begin, dan kan ons daarvan af kan ons dan die res van die aansigte teken. Ons teken maar net 'n grondlyn tussen hierdie twee net vir volledigheid. So ons gaan 'n XY lyn daar se so teken. So wat jy dan kan doen is so plus minus 15 mm van die boonste ehm um, raam en dan plus minus 15 mm van die linkerkanse raam, kan jy hulle vir ons die vooransig teken en kan jy hulle ook dan die boansig teken. So jy kan hierdie twee dan uh, gelyktydig teken. Die boansig net die gegee inligting eers. Ons sal daar vanaf verder gesels. Okay, suppose so dat die video toe geru daai en dan kyk ons gou daarna. Ek kry okay, gradas wots dit is wat ons dan nou kry. Ek glo dit's 'n pragtige paar goedjies wat jy nou deur gaan as ons hierdie nou geteken het. Die eerste ding wat bietjie snaaks was hysop. Okay, ons kyk van bo af, want ons gemerk het daai was 96, ons so op plus minus 10 mm tot waar die grondlyn gaan wees en dan plus minus 10 mm tot by die boonsig. Dan het hulle vir jou nie die sylede se gee nie, maar hulle het vir die oorkruispad afmeting gegee. Hulle so het gesê daai is 50 mm. So om dan hierdie mate en die sylenter te kry, sou ons dan die ja, helfte van 50, so ek 25 gemeet het, en dan sou ek met my 30 grade driehoek, 30 60 grade, sou ek mos my lyn getrek het tot waar jy daar bo sny en dan eers het ons ons sylenter gekry wat ons dan kon uitmerk daai kant toe en kon ons ons regter regter reëlmatige seshoekige ehm um, pyp geteken het. Dan sien, so, so dit is die enigste ding wat daar so snaaks was. Hierso wat belangrik is vir uit takpyp is dat die tipe dan daarsof vir die, daar so die takpyp is 'n lyn met die bokant van die seshoekige hoofpyp. So en dan het ons ons senterlyn vanaf daai hoekie gehad tot daarso, as ons net daai punt gehad het, kon ons die senterlyn betrek het. Nie. En die senterlyn is dan 'n kettinglyn, so ek het 'n kettinglyn ingetrek en dan wat ons gedoen het, het, ons het van die senterlyn af 'n lotregte matige gemeet, so ons kon sommer enige plek lotreg gemeet het. Die diameter was 46, so ons het 23 op 23 afgemeet en kon ons die noordenkomstig daai punt kry en kon ons daai voltooi. Ons sê, maar nou is die twee aansigte nou net dit wat reg is. Ons het nog nie die bo aansig voltooi nie. Om die bo aansig te voltooi, moet ons nou gebruik maak van ehm um, ons hulpaansigte. Onthou wat hulle gesê het is dat die senterlyn van hierdie een en die senterlyn van die takpyp is nie dieselfde lyn. So ons gaan dit dan dienoordienkomstig gaan ons dit dan oorprojeteer. So wat ons nou hierso gaan gebruik As is ons gaan gebruik maak van 'n hulpaansig. OK, ehm um, so kom ons kyk gou-gou dit. Wat ons doen is ek gaan hierso eerstens al hierdie vir hierdie punte like sal ek afprojiseer. Kom ons vat eers hy se senterpunt. Projeteer hy se senterpunt af en dan kry hom hierson. Ek wil net julle aan die gang kry. So dan wat ons kinders as kan sê, daaroor sal die senter wees van die van hierdie ehm um, sirkelvormige prisma. Ehm um, 'n uh, sirkelvormige dakpyp. Kom ons kyk gou, wat ons dan nog moet doen is ons gaan 'n hoëpasie gebruik om die basiese ware vorm van die dakpyp in te teken. So, ek pas dit daarvat en dan gaan jy sommer 'n semikirkel trek en ons gaan dit gelyke dele verdeel. Ek gaan gou-gou dit doen enigeelsels as daarvanaf verder. Gede okay, dit is wat ek dan gedoen het. So ek het my hoëpaanse geteken en wat ek gedoen het, ek het hom in gelyke dele verdeel. Nou voordat hierdie 10 45 grade was, het ek nie met 30 60 kon gebruik om hom te verdeel nie. So wat ek gedoen het, ek het my passer gevat op die 23 mm en van daai punt af 1 2 bogies gemaak en van daai punt af een bogie, een van daai punt af een bogie. Toe kon ek daai verdelings kon ek afprojeteer na hierdie vlakkie toe. So, selfs al het ons gehandel by die vaste liggame, sou ons basies nou van 'n hulpontsig kon gebruik gemaak het, 'n grondlyn getrek het in 'n volledige aansig, meisie spaarie nie, volledige aansige geteken het. So, ons hanteer hierdie asof ons 'n hulpontsig het. So, ons gaan nou gewoonlik ons hulpontsig nommer. So ons gewone punt nommer 1 daar, ons op punt 2, kom ek nommer maar kloksgewys so 3, 4, 5, 6, 7, dan sou 8 hierso gewees het. So ek het 6 en dan het ek 8 en ek het 5 en ek het 9 en ek het 4 en ek het 10 en ek het 3 en ek het 12 en ek het 2 en ek het 12. 12. So, <coughs> daardie punte gaan ons nou gebruik saam met ons al die van ons inkomste basies om ons bo aansig te help voltooi. So ons het nou daai punte gevat en oorgeprojekteer na hierdie vlak toe, hierso so. So ons so, so het punt 1 daar en die punt 7 hierdie kant. So kom ons projekteer af. Ek wys geraak vir jou. Punt 7 en punt 1 is mos fisies op die senterlyn. So dit is mos basies die senterlyn. So dit moet dan fisies so hier wees. So, daar sou by die punt 1 wees en daar moet die punt 7 wees. Ek het my senterlyn hier, dit so, lyk my is op verkeerde plek geprojekteer, laat ek hom net eger uitvee. OK, daar's hy. Die senterlyn is daar. Dit my senterpunt. Die senterpunt van hierdie sirkelvormige dakpyp is op dieselfde senterlyn as die senter van die uh, ses, seshoekige hoofpyp. So daar's my senterpunt. So <coughs> Daar's my punt 1 en daar's my punt 7. Nou wil ek byvoorbeeld die punte 2 en 12 merk. Punt 2 en 12 is mos op daardie afstand daar. Wat ek dit so. Nou hoe merk ek dit? Van af die senterlyn, punt 2 is mos die verste. As ek nou grondlyn getrek het en ek het kloksgewys so genommer, sal die punt 2 die verste wees van die grondlyn af. So die gaan hierdie kant toe wees punt 2 en punt 12 sou nader aan die grondlyn gewees het. So wat ek gaan doen, gaan my passer vat en dan gaan ek dit oor projekteer. So ek gaan sê punt 2 vanaf die senterlyn is daai afstootjie weg van die senterlyn af. OK, en dit sal verder wees na die voorgrondlyn af. So daar gaan my punt 2 wees en nader aan die grondlyn gaan my punt 12 wees. En dieselfde afstand vir 6 en 8 hierdie afstootjie hierso. So ek kon dit gevat het oor geprojekteer. Aan die ander kant toe van daar soos hulle geprojekteer het en konne gesê het punt 8 is die ene wat die naaste is en punt 6 is die ene wat die verste is Nou gaan ek so maar met al die punte ek gaan hulle hierson nommer en dan gaan ek hulle ooprojekteer van daar af ooprojekteer soos dit so doen gou vir my daai en dan trek ons wel die liggies eers met mekaar ek dink ek kyk hoe sou gou veralike is gou die antwoorde Kyk, ons kyk eerder wat ons dan gekry het. Dan het ons so basiese ovaalvormige ehm um, vorm gekry hierso. So ons het van af die senterpunt, het ons byvoorbeeld 10 se afstand, dis die volledige afstand van daar tot daar. 10 naaste aan die grondlyn, 4 verse van die grondlyn af. So ons het so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. En dan het ek ook seker gemaak dat my nommering op hierdie vlak hierso so is. So 1 is mos daar. Dan het ons van onthou met as eerste so hoe 'n fotografiese projeksie So by gesigspunt hierso eers 2 en dan 12. So die sy 2 is voor en 12 is agter. OK en dan die sy 3 3 en 11 11. Eer eh, 3 3 voor en 11 11 aan die agterkant. So wat jy dan kan doen, jy kan nou hierdie donker inteken en dan verbind dit so intoe, verbind dit so intoe. Nou jy moet asseblief seker maak dat jy akkuraat werk want hierdie afstandjie van daar tot daar is veronderstel om 2 mm te wees. Onthou dit was 50 van daar tot daar en die diameter van hierdie was 23 so is 23 so in tot 23 so in tot so's plus minus 2 mm daar 2 mm daar en dan gaan ons hierdie sye hier so is soos byvoorbeeld 3 en 5 gaan ons nou oortrek onthou dis teen beeldige sye gaan ons oortrek sodat dit hoofpyp raak hierso doen dit nou met al die sye 2 en 6 dat dit die hoofpyp raak en dan gaan ons daar waar dit hoofpyp raak gaan ons dit weer nommer so kom ons kyk gou-gou hierso Hierse het ons nou tussen die nommering hier is ook belangrik. Daar's definitief die punt 4. Daarso het ons twee punte 5 en 3, maar ons wil weet watter punt is bo en watter punt is onder. As ek my gesigspuntse gebruik hierso en ek plaas my gesigspunt so, dan kyk ek hom eens van bo af. So ek gaan eers die sy 3 3 sien en dan aan die onderkant netjie sy 5 5 sien. So ek gaan eers 3 merk en dan 5. Hierso gaan ek eers dit 2 merk en dan 6. So jy kan gou vir my dit doen. Nommers vir al die sye hierso langs die kant, trek dit uh, denkbeelde gesei oor na die hoofpyp toe want onthou daar waar hierdie takpyp die hoofpyp braak, wel is dit 'n skyns takpyp daar waar die hoofpyp braak. Dit is fisies mos die punte van deurdring. Doen gou vir my daai en gesels ons nou verder so dit is wat ons dan nou kry 3 en 5 2 en 6 ek okay, eers vir hier. 3 en 5 2 en 6 1 en 7 op daai sy van die hoofpyp uh 12 en 8 uh 11 en 7 en dan sy 10 ok en wat jy dan nou doen is dan projeteer ons hierdie snypunte hieso waar die of die deurdringingspunte waar die takpyp die hoofpyp binne dring daai deurdringingspunte projeteer ons dan loodreg op die grondlyne en wat jy dan sal opmerk is dat 4 en 10 4.10 is ewe ver van 'n sny en het ek sy 4 ag die punt deur 3.410 op daai sytjie net net af van daardie donker sy van die seshoekige prisma. En dan het ons hierso 3 en 5 en 11 en 7. Hulle sal op dieselfde lyn wees omdat hierdie takpyp die, die hoofpyp simmetries binne dring. In tehou oor dat te hulle dieselfde vertikale vlak lê. So as hierdie ding nie simmetries binne gedoen het, bietjie afsenter binne gedoen het, dan sou daai punte nie in lyn gewees het nie. So ons het dit nou oorgeprojekteer en nou wat ons kan doen is nou kan ons en dit is vir my hoekom hierdie nommering op die takpyp hier so baie belangrik was. Nou kan ons daai sye oorbring en ons kan sê 7 afprojekteer tot waar hy hierdie sy van die hoofpyp raak, nou gewoonlik benoem ek die hoofpyp ook kom as hy A B C D E en F dan gaan ek hiersou het hy sê A A wat beteken keer word jy gevra om die ontwikkeling van die hoofpyp ook te doen. Hiersou gaan ons hê hy sê F B en F B Hiersou gaan hy sê hy het sye E en C en daar's dan hy sê E en C en hierse gaan hy sy D en D. So wat ek sê hierso is dis hy 1 en 1 lê op dis hy D D. So 1 en 1 as hy daar 'n lyn trek daar waar 1 en die mekaar sny, daar's my deurdringingspunt 1. So en dan waar 7 en 7, denkbeeldig is hy 7 en 7, dan raak daarso is my punt 7. So, ek het nou uiteindelik hierdie gedeelte dan voltooi en daai gedeelte daar voltooi. Nou gaan ek dieselfde doen met die ander punte. Ek gaan nou vir jou wys. So, kom ons sê 2 en 12 lê op daardie lyn. So, 2 en 12 en 2 en 12 lê op hierdie lyn so daar gaan die punt 2 en 12 lê punt 2 aan die voorkant, intou gesigspunt gaan punt 2 hierste so sien en aan die agterkant gaan daar punt 12 lê. Maar omdat dit simmetriese binnendringing is, gaan ek nie die verborgde detail van na 12 toe sien nie. OK, so ek, kom ons doen gou-gou net res van die punte draansboekse so oor en dan kyk ons hoe ryk die deurdringingskurwe van hierdie kyk jy dan na die beginsels ge gebruik, moet ek sê al hierdie deëdringespunte word loor reg op die grondlyn geprojekteer soontoe en dan daar waar dit daardie denkbeelde gesye sny, het ek dan al my deëdringespunte gekry. Ek sal dit dan eers liggies met mekaar verbind en as ek dan nou gelukkig is, sal ek weer my gesigspunt gebruik om te sê watter van daai punte is aan die voorkant. So dis 4 na 3 na 2 na 1 toe en dan 4 na 5 na 6 na 7 toe. So dis die gedeeltes wat aan die voorkant is, maar dis simmetriese binnendringing uh en daarom sal ek nie die verborgde detail van agter sien nie en daarom kan ek dan hierdie deur dringingslyn kan ek dan ou donker teken, die een wat voor is sou donker wees en die een wat agter sou gewees het sou dan verborgde detail gewees het. Ons kry ook baie keer hierse en dan sal met die volgende tekeninge sal ons kry kyk waar ons om die hoekpunte het waar die omhoekpunte omho om nie fisies op 'n 12de byvoorbeeld vir die sirkel het nie maar hierso is die omhoekpunte ook fisies .1 en fisies .7. So dit is nie 'n probleem nie. Oukei, okay, dit is dat jy dreigings kan bereken en gou-gou seker maak dat jy dit reg gemaak het. Oukei, okay, ehm en dan gaan ons daar na begin om te kyk na die ontwikkeling van die hoofpyp. Ag van die takpyp Losay, hey, welkom terug. Kom ons kyk gou wat ons nou gaan doen is, ons gaan die ontwikkeling van die takpyp doen. Onthou wat ons gesê het vir die ontwikkeling van pipe, maak ons gebruik van ware lengte. En nou moet ons eersstens weet wat's die beginsels van ware lengte is. Eerstens, indien ons 'n punt aansig het van 'n lynstuk, sal jy daarop volgende geprojekteerde aansig 'n ware lengte wees. Dan is dit glad nie punt aansigte hiersonie. Ons het glad hees, nie punt aansigte hiersonie. Ons praat net van die takpyp. So, nou sien ons Wat as hoe kry ons dan andersins die ware lengte? Die ware lengte is indien ek 'n lynstuk het wat parallel is aan 'n grondlyn, sal die daaropvolgende geprojekteerde aansig 'n ware lengte wees. So hier het ons 'n lynstuk 11. Onthou dit is 'n denkbeeldige lynstuk want ons nou 'n sirkelvormige hele. So dit 11. Hy is parallel aan die grondlyn, so in die volgende aansig, so in die vooraansig is 11 'n ware lengte. Wat sê? En dan daar sou dit ons 22 So 22 is 'n ware lengte en net so sal 33, 44, 1010, 55, 99 al daai se ware lengtes wees. So hier sit ek al my ware lengtes. So as ek nou lotreg oor daai kan of saam met daai kan projekteer en deur my driehoekte gebruik, kan ek al my ware lengtes nou dienoorkoms nog so net so oortrek. Nou ek hoop ek het nou genoeg spasie anders dan ons fisies die ware lengtes moet meet en moet oortrek op die kant en daarvoor sou ons 'n stukkie papier gebruik. Kyk, toe so wat ek dan nou gaan doen, is ek gaan kyk of jy so genoeg spasie is. Okay, ons gaan nou kyk. En as ons terugkom, okay, wat ons nou verder gaan doen is wat van hierdie basissye, ons moet hulle ware lengtes kry. Nou, hoe kry ons die ware lengtes van die basissye indien dit 'n sirkel is? Daarvoor maak ons gebruik van ehm um, ons berekening. Die omtrek van 'n sirkel is gelyk aan 2πr en ons wys fisies ons berekening en ons so moet hierso doen. So ons sê omtrek van 'n sirkel. Afkorting vir 'n sirkel is 'n sirkel met 'n kolletjie en is gelyk aan ek skryf gewoonlik met my for, uh, formule neer 2πr. So die omtrek is dan gelyk aan 2 x π. Wat was die radius nou weer gewees? Dan was mos 23 mm gewees. En dan gaan ek my sakrekenaar vat en ek gaan gou-gou dit uitwerk en kom ons kyk gou-gou wat is dit. So sê uh, 2 x π ehm um, en jy vat paai op die sakrekenaar, daar's 'n paai tekenetjie op die sakrekenaar en dan sê 23, en dit 23, dit gee vir 64 paai. Druk as jy dit as SD knoppie en dit gee vir ons 144,51 mm. Kyk, okay, so daar is my omtrek dan bereken. So ek weet dat my basis, sy die totale basis sy dan basies van hierdie sirkelvormige pyp silindriese pyp sal 144 mm wees. Okay, so ek kan dit nou fisies uitmeet, 144 mm en onthou, ek wil kyk dat hierdie ontwikkeling wat ek hierso gaan doen nie oor hierdie gedeelte gaan nie. So, waar is my eerste punt? Kom ons kyk gaga. My eerste punt lê tussen daai en daai. Dis waar my eerste punt gaan wees. So, ek gaan bietjie van 'n boog hê daar. Onthou, ja, dis miskien een dingetjie wat ek gaga dit vir jou wil sê. Wanneer ons hierdie trek, hierdie kurwe trek, wat ons vryhand trek en hierdie kurwe wat ons trek, moet ons sê, probeer drie punte op 'n slag met mekaar verbind want dan kry jy die beste vorm van die kurwe. En dieselfde gaan ons doen met die kurweveg, hierdie gedeelte. Okay, so kom ons kyk gou-gou wat ek kan doen. Ons gaan sê 45 grade. Aan die ander kant die tekening, onthou hy het 'n kleinerige kant en dan gaan hy al groter gaan. So ek gaan met die kortste sy begin, die maklikste las. So as ek daarvan af werk Wanneer kyk ek het ek 144 hierse so kan inkry en dan kom ons mee te gaan. Van daar 144, ja, hy sal inpas as ek hom so vat. 144 en dan my bladsy skuif. So 144 tot daar. Dit sal inpas. Ja, yep, hy gaan inpas. So wat ek kan doen is ek kan 144 daar sê en ek kan sê dit is waar my sy gaan eindig. So as ek begin met sy 1 1 gaan ek begin met sy 11. 11 en ons gaan eindig met sy 1n1. Daar's hy. So ek gaan uitwerk. Nou wat ons gaan doen hiersa so, tussenin vir die ontwikkeling van daai, moet ons mos nou daai vat en in 12 gelyke dele verdeel. Want ons het gelyke dele daar gebruik. So wat doen ons nou weer? Ons maak gebruik van ons lynverdeling wat ons galede reeds geleer het. Ons trek ons eie lyn En as wat ons eie matas en meet op ons eie matas daar, ek gaan sommer met 'n liniaal meet, dit is vir my die vinnigste. Ek het 12 gelyke dele so 'n 10 mm is reg. Soos ek s 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 en terug na 1 toe. So hy begin nie by nommer nie, so daar's ons 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 en ons eindig weer by 1. So as ons gewoonou verdeel het dan sou ons gesê begin ons moet by 0 en dan sou ons die stukkie 1, stukkie 2, stukkie 3. Maar ek wil begin met 1 hierson nie my 0 nie. So dan sê ek daar as ons my verdeling 2, wat ons dan nou doen is ons Wat miskien belangrike is, onthou jy wil seker maak dat jy verdeling die regte hoeveelhede is. Tel my jou verdeling 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Jy moet seker is 12 dele en dan kan ons ons, ons T-hoek en ons driehoek gebruik almal om te help om die verdeling oor te projekteer. So ons stel hom ons op. As hy en ons voltooi basies ons driehoek die vereenvoudigheidsstelling by die wiskunde jy gaan trek ਉਸe lyn parallel aan daai derde sy van die driehoek en dit sal die of die tweede sy van die driehoek en dit sal outomaties dan die derde sy ook in eweredige dele verdeel. En die eweredige dele beteken nou gelyke dele omdat ons gelyke dele gebruik het op die eerste verdeling ons eie verdeling gevat het. So nou dat ons 'n verdeling doen, ek gaan gou-gou hierdie verdeling doen en dan gaan ek dit sommer so ook oorprojeteer en dan gesels ons daarvan af verder. Doen gou gou daai. So pause die video dino radio aye en dan gesels dit af en af verder. Gek okay, sou ons nou klaar gesê het, daar's ons basissei 1 tot 1 en dan hier is dit ons sê 1 1, sê 2 2 en dit is dit al daai verdelings oorgeprojeteer op hierdie. Nou het ons punt 2 se beginpunt is ons daar en sy eindhoogte, sy ware lengte of sy ware hoogte sal dan fisies daar wees, so daar gaan 2 wees. Nou as ek daai nou trek, moet ek sommer reguit deur trek dit op die ander kant, want 2 en 12 het dieselfde. So hier gaan punt 12 wees. So nou kan ek die noordenkomstig sodoen. 3 en 11 gaan nog 2 doen. 3 en 11 en dan gaan gaan ek die res doen en trek ons gaan die kurwe in. So hierse so gaan 12 en 3 wees. En gaan ek gaan gaan vir die res intrek en dan verbind jy sommer hierdie na mekaar. Onthou probeer 3 punte in preslak in mekaar verbind wanneer hierdie kurwe vryhand intrek. OK, as jy dan net klaar daai kurwe ingetrek het, dan kan jy nou begin om die ontwikkeling. Kan jy dan begin om dit lekker donker te trek. Al die buitelyne, jy moet nou donker uitdaar toe saak. En dit is basies wat ons dan gaan doen. Daar's hy donker en dan die hele kurwe gaan ons donker inteken. Goeie, goeie, dit nou donker inteken en dan kyk ek gou na die finale oplossing. Nou daai, daal ons die tappyp wat ons dane geteken het. <coughs> so, net so 'n bietjie verduideliker gou-gou. Ehm, um, so wat ons gewoonlik doen is ons begin maar met die gegewe tekening. Gewoonlik sal hulle nie vir die bo aansig voltooi nie of die vooransig. Onthou, waar ons die ware vorm van die hoofpyp sien, daar waar die tappyp die hoofpyp braak, sal fisies ons diee drinkingspunte wees. Ehm um, wat ons gaan hê. So, onthou in hierdie geval sien ons in die bo aansig die ware vorm van die hoofpyp so daar waar die tak by hoofpyp beraak sal fisies ons weerdrangingspunte wees. Wanneer ons met sirkels werk, silinders, moet ons seker maak dat ons die sirkel basis in 12 gelyke dele verdeel en ons gebruik dit om ons te help om die gegeewe aansig te voltooi um, wat die ware vorm van die hoofpyp wys. Om daai aansig te voltooi want as ons hom voltooi het, het ons ons weerdrangingspunte. Ons trek lyne en parallel aan die basiese denkbeeldige senterlyn van die uh, takpyp tot waar of parallel om denkbeeldige syte te kry by silinders projeteer dit loterig oor die grondlyn die deurindringingspunte en kry ons dus die deurindringingslyn. Ons maak gebruik van jou gesigspunte. Die, die lyne wat die naaste aan die gesigspunte is, is die lyne wat voor is. Die lyne wat die verste van die gesigspunte is, um, is ehm is gewoonlik aan die agterkant. So en dan ehm um, maak ons het ons soms gebruik ehm um, kry ons dalk uh, om die hoekpunte hierso, so kyk baie mooi uit daarvoor. Kyk, okay, wanneer ons dan deur dringings of ontvouwings doen van ehm um, die hoofpyp of die takpyp, moet ons gebruik maak van ware lentes. Hierdie geval het hulle net gevra vir die takpyp se ontwikkeling, waar 'n lentes van die basissye begin ons uit die aard toe saak is baie belangrik. Ehm um, en dan Omdat hierdie sirkelvormig is, moet ons ons berekening doen. Jy mag nie 'n sakrekenaar gebruik en sê ek deel dit deur 12 en dit gee vir my so 12, iets en ek weet 12, 12, 12 nie. Jy moet dit presies meet sodat jy gaan 144,5 en dan moet jy dit verdeel. Jy moet jou lynverdeling wys want jy gaan punte kry vir jou lynverdeling wat jy fisies wys. So dit is belangrik. Die lynverdeling in die konstruksie wat daarmee saam gaan, onder lynverdeling hierdie kant toe op te projekteer, poort so plus minus twee punte te tel. Goeie okay, en dan wat as dan verder doen is dan wat ons al het is in ons projekteer dit oor. As ons nie genoeg spasie gehad het hiersin die kon ek hierdie ontwikkeling fisies hier langs die kant gedoen het, ontwikkeling of ontvouing fisies langs die kant gedoen het en wat ek dan sou gedoen het, ek sou soms of my stukkie papier gebruik het. Dit werk baie keer so maklik, ek gaan gou vir jou wys. Kan ek sommer 'n stukkie papier gebruik het as hy nou langs die kant was, sou ek fisies gemerk het. Daarso is 1 en 1 2 en 2 maak ook vir my merkie 2 3 en 3 dit merk net ff, baie vinniger as om fisies met hulle nie al elke keer te gaan meet so daar's 3 en 3 so daai is nie net 2 daai's 2 en 12 3 en 11 en wat ek dan sou doen is wanneer ek my by my ontwrigting doen nou hier so langs die kant sou ek gesê well, moet daar's een van daarof twee van daarof jy so, kan sien drie van daarof Oké, okay, en dan aan hierdie kant 1 en 1 12 en 12 11 en 11 en dan sou dit baie maklik om ons ontwikkeling te doen as ons aan die spasie was om dit een langs die kant te doen nie. Wanneer ons die hoofpyp ontwikkel, wat belangrik is by die hoofpyp se ontwikkeling, gewoonlik probeer ons dit om dit in lyn te doen met hierdie. Onthou hierdie is punt aansigte van die hoofpyp se sye. So hierdie is alles waar 'n lengte is. So ons probeer dit om in lyn te doen met daai en dan in die hoofpyp sal daar 'n gat gedeel te wees. So al hierdie deurdringingspunte sal ons oorprojeteer en dan die plasing van die gat se gedeelte kry ons vanaf die ehm um, vanaf die ware vorm van die hoofpyp. Dit sal dan die plasing wees. So vanaf die punt D na die punt 4 toe is daai afstand van daar af soontoe gemeet. So sal ons hiersoos meet vanaf D na E toe tussenin gaan punt 4 lê. Tussenin gaan punt 5 en punt 3 lê. Tussenin gaan punt 2 en punt 6 lê en as ons daar uitmeet en kan ons dan die gat um, se ehm se posisie vasstel op die ontwikkeling van die hoofpyp. Alles hy. Sterte, lekker oefen. Ehm um, ons gaan nog so 'n paartjie sal hulle doen. Ehm um, ja, een weer veilig. Lekker dag.